In punt nummer 2, daar is 'n verskeidenheid van, kan julle onthou wat was die tweede woord? Bedieninge. En as die bedieninge wat die gawes definieer, dan gaan julle nou verduidelik hoekom. So in vers 4 sê, daar is 'n verskeidenheid van gawes, maar is dieselfde gees. In vers 5 sê, daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar is dieselfde Here wat die opdrag gee. Nou, asseblief, ouens, julle moet verstaan, Paulus het nou net begin deur om te sê, ek wil nie hê julle moet onkundig wees wanneer dit kom by die gawes nie, ok? So, daar is 'n verskeidenheid gawes, en dan is daar 'n verskeidenheid bedieninge. Nou, dit het ons nou klaar gesê, daar is 'n verskeidenheid gawes, verskeidenheid bedieninge. Onthou, ons het nou gepraat van die gawes, nê? Daar is 3 verskillende lyste van gawes. In Romeine 12 vers 6 tot 8, in 1 Korintiërs 12 tot 14, en in Efesiërs 4 is daar 'n lys, en in Petrus is daar nog 'n lys. En kan ek julle ietsie vertel van die lyste? Hulle verskil van mekaar. Nie een van daai lyste is 'n volledige lys nie. En dit laat my nog wonder, want hier's Petrus, hy's in Jerusalem, Paulus skryf vir die gemeente in Romeine, wat waarskynlik 'n omsendbrief was, hy skryf aan die Korinte, wat 'n Griekse gemeente was, en hy skryf aan die Efesiërs, en hy skryf nie aan een dieselfde lys gawes nie. Hoekom nie? Want dit wil vir my voorkom, asof al die gemeentes nie al die gawes gehad het nie. Hulle het net nodig gehad, wat in daai gemeente van toepassing is. Met ander woorde, ons het nie nodig dat mense uit die doodheid hier opgewek word nie. Ons het ook nie nodig dat julle weet dat die gawes wat in die gees is daar om die koninkryk uit te bou, nie tot persoonlike voordeel nie. En dis dalk 'n groot klemverskywing wat ons tradisioneel gedink het, geestelike gawes laat my grand like en dit help my om my lewe beter te leef. Dit het niks met my en jou te doen nie. Dit het te doen met die koninkryk van God. En as ek dit verstaan, dan kan ek kom by die woord van bediening. En die Griekse woord bediening is diakonia, waar ons die woord van diakens vandaan kry, diakens. Nou, julle, diaken is net 'n werker. Daarom noem ons diakens werkers. Ons noem hulle nie diakens nie, ons noem hulle werkers. Ons het baie diakens. Tannie Sandra daar by die infotafel, al die groetspanwerkers, hulle is almal diakens. Al die ouens wat kollekte opneem, hulle is almal diakens. 'n Diakonos is net 'n werker. Is iemand wat sy hande en sy voete op die tafel sit te werk. Ek is ook in daai sin 'n diaken. Enige iemand wat iets doen by die kerk, wat aktief iets doen, is in minder of meerdere mate 'n diaken. Kan ek net gaan vra, almal wat iets doen in hierdie kerk, maak nie saak wat dit is nie, staan net gou op, ek wil gou sien hoe lyk julle. As jy nou, of dit nou in die band is, en of jy by die jeug is, of by die sonnaskool is, of iets doen, ek wil net hê, julle moet gou opstaan. Hier is almal wat besig is om die diakonos aktief uit te leef. Geef hulle een lekker hande klap, toe. Dankie. Ek weet daar's 'n klomp ander wat ook moes staan, maar hulle het nie gestaan nie, hulle skaam. Maar die wat nou nie gestaan het nie, ek hoop volgende keer as ek vra, staan julle ook. Skim, skim. Okay, julle het dit. So dis die diakonia, dis om diens te lewer. En hier is die belangrike ding wat ek en jy moet verstaan, as dit vir my en jou gaan rondom die gawes, as dit vir my en jou gaan rondom die gawes, dan mis ons die punt, want die punt is eintlik diakonia. Dis eintlik waarby ons moet uitkom. Ek moet verstaan dat die charismata ondersteun die diakonia. Praat ek nou Grieks met julle? Okay, kom ek sê dit in Afrikaans. Die gawes ondersteun die... Kom ons sê dit weer, 1, 2, 3. Die gawes ondersteun die? Die fokus is nie die gawes nie. Die fokus is die dienswerk. Ouens, ek wou my toolbox saamgebring het, maar ek het nie 'n mooi toolbox nie, okay? Dan wil ek nou rondloop, nee, verbeel jy jouself, waar's Andrew? Andrew, hy werk met allerlei toerusting. Verbeel jy jouself, eendag kom hy daar met 'n nuwe hamer by sy werkswinkel aan. En hy loop daar tussen almal en sê, kyk, ek het my nuwe hamer. Ek het daarom 'n mooi hamer, hè? Hè? Kyk my hamer. Ek lyk so stor. Julle weet nie wie stoor nie, nee. Ok, in elk geval, die mense gaan dink hy's koekoes. Want as hy indrukwekkend wil lyk, dan moet hy die hamer gebruik. Ok, party mense het net 'n hamer. En al wat hulle daarmee, hulle behandel alles soos 'n spyker. Nee, hulle wil alles net kap. Ek het eendag 'n teel gekap met 'n hamer. Moet dit nie doen nie. Teelskrak. Kap met hamer. Dit is 'n stupid oomblik van my gewees. Nou ok, hier is die ding wat ek en jy moet verstaan is, die gawes is nie die fokuspunt nie. Die dienswerk. Ek moet streef om 'n diakonos te wees, nie om die charismata te hê in itself nie. Onthou, hierdie vers het begin waar Paulus sê, ek wil hê julle moet ingelig wees. Wat is die inligting wat Paulus gee? Ja, die gawes word gegee deur die Gees, maar vir watter doel? Wat is die punt hoekom ek en jy die gawes kry? Sodat ons kan dienswerk doen. OK. So volgende week gaan ons hieroor praat, ek gaan nou nie daai punt vooruit hardloop nie. Maar die gawes moet ek gebruik om te dien. Nie om te brag nie, maar om te dien.
So, daar is 'n verskeidenheid van gawes vir 'n verskeidenheid van werk. Wat wil die Here hê moet ek doen met my gawes? Ek moet dit gebruik. Ek moet daarmee werk. Ek dink julle stem saam. So, hier's 'n groot geheim. En nou gaan ek 'n kans waag. Maar ek wil julle moet hoor wat ek daarmee probeer sê. Ons lewe in 'n tyd waar daar baie nuwe bedienings is. Die tyd waarin ons nou leef, lyk baie anders as die tyd waarin Paulus geleef het. In Paulus hulle se tyd, moes die Heilige Gees die gemeente op ander maniere toerus om die mense van die tyd te bedien. Dink gou mooi daaroor. God het die mense toegerus om hulle in daai Romeinse Griekse tyd te bemagtig om te werk. Hulle het nie meer geleef in Moses se tyd. Die tegnologie en alles wat van daai tyd daar was, het Jesus gebruik om die mense te bedien van daai tyd. Net so gaan die Heilige Gees die toerusting wat tot ons beskikking is, vandag gebruik, om die mense van ons tyd te beweeg. Daar's baie kerke wat vasgesteek het in by 1980 of 1970, hulle bedien die mense nog soos in daai tyd. Vir die een of ander rede, dink aan die Amish mense. Vir die een of ander rede, dink hulle dis heiliger tyd 1860, toe daar nog nie karre was nie, hulle gebruik nie daai goed nie. En dit mis 'n baie belangrike ding, die Here wil my en jou bemagtig om in ons tyd die mense van ons tyd te bedien. En dis deel van waar ons gawes inkom. Ok, so, daar's nuwe bedieninge, en ek sal dit nie snaaks vind as die Here ons toerus, omdat die fokus is nie die gawes, die fokus is die werk. As die Here jou bonatuurlik toerus vir 'n taak wat jy andersins nie sou toegerus wees nie. Dink gou in Handelinge toe hulle die tabernakel moes bou, in Exodus toe hulle die, toe hulle die tabernakel moes bou. Nou julle, wat het hulle gedoen? Die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle vaardig gemaak. Ouens wat nooit met hout kon werk nie, kon skielik met hout werk. Ouens wat nooit met goud kon werk nie, kon skielik met goud werk. Die Heilige Gees rus hulle toe in hulle tyd om die werk te doen wat gedoen moet word. Net so gaan die Here vir jou toerus in jou tyd om goed te doen wat jy normaalweg nie sou kon doen nie. Maak nie saak wat dit is nie, daai word dan 'n geestelike gawe in dit self, want die Heilige Gees bemagtig jou daartoe. Verstaan julle wat ek probeer sê?